So kom ons spring weg vanoggend en die tema van my preek het al so 3-4 keer verander, maar gisteraand, toe sê ek vir my vrou, ek het hom. Perseverance. Wie van julle weet wat beteken perseverance? En sy het gesê ek moet in my Bybel blaai, want as ek dit op my foon doen, dan gaan ek so vinnig, die mense kan nie die versies neerskryf nie, so ons gaan nou vanoggend in die Bybel blaai. Sien, ek luister. Dit is baie gehoorsame man. Gaan na 2 Petrus hoofstuk 1 toe. Ons kyk gou daar, net gaan 'n versie daar, net daar. 2 Petrus 1. So teen die tyd wat ek al kom met die ander mense op taal is. Die vat lang hoor. Dis ek kom nou mens telefoon net. Kyk is daar. Twee Petrus 1, hoofstuk 1, vers 6. Kom ons gaan van vers 5 af. But also for this reason, giving all diligence, add to your faith virtue, to virtue knowledge, to knowledge self-control, to self-control perseverance. En dan kan jy daar sien, daar is 'n vertaling wat sê patience. To perseverance godliness, to godliness brotherly kindness, and to brotherly kindness love. Ek wil praat vanoggend oor daai perseverance, oor daai deursettingsvermoë, waarvan Petrus hier praat. Nou hierdie is vanoggend part 1, ek hou mos van part 1 en part 2 draai. Ek sal dit my so 'n parts te, want dan kom die mense die volgende week weer terug, om weer 'n ander gedeelte te hoor. So, gaan gou na Genesis 41 toe. Blaai gou in julle Bybels. Het julle julle Bybels, steek gou almal, wie het julle Bybels saamgebring? Nee, ek kan bly wees. Genesis 41. Ons gaan gou daar na die storie van Josef toe. Wie van julle ken die storie van Josef? Okay, steek aan, wie ken die storie van Josef? Okay, julle het die storie van Josef al gelees. Alright. So Josef was 'n laitie en sy pa het hom 'n bietjie voorgetrek. Hy het 'n broer gehad, 'n jonger broer, sy naam was Benjamin. So wat toe nou gebeur het is, Josef se broers raak jaloers, want hy soos 'n night jacket aangehad, wat multicolored was en sy pa het hom gekoop en spesiaal het maak. En hy het gedink hy is die myn konyn. En hy het vir sy broers gesê, hy het hierdie drome gehad en sy broers gaan voor hom buig en hy gaan 'n groot besigheid begin en hy gaan al die karre ry en alle karre gaan onder sy garage staan en al die storie. En hulle het jaloers geraak. Toe besluit hulle gaan hom doodmaak. Maar die oudste broer sê toe, moenie laat ons hom doodmaak nie, kom ons verkoop hom liewe sterk. Hulle het hom eers in 'n put gegooi en daar kom 'n klomp Ismaelite verby en toe Reuben terugkom, toe vra hy, hoor hierso, by the way, waar's Josef? Toe sê sy broers, wel, terwyl jy by die kafee was, het ons hom verkoop. Die was ouens wat hier verbygepoel het en toe verkoop ons hom. Skien my, okay. Toe vat hulle Josef se baadjie terug na hulle pa toe, hulle maak 'n bokkie dood en maak die ding vol bloed en sê, luister, sorry, jy het vir Josef gestuur om vir ons toebies te bring, maar sorry, hy het hom opgevreet. En die pa kon dit nie regtig hanteer nie. Hy het begin treur. En baie depressed geraak. En Josef is weg. Wat toe gebeur het is, Josef kom in Egipte aan, hy word verkoop as 'n slaaf, en hy werk in die huis van 'n ou met die naam van Potifar. En daarso is toe so 'n wulpse tannie wat saam met hom die Macarena wil doen. Maar hy besluit toe, nee, dis nie vir hom nie. Hy los toe nou sy jacket, daar is 'n ander jacket, dis nie dieselfde jacket nie. Hy los toe sy jacket daar en sy gaan na haar man toe en sê, luister, die ou het probeer om my te gryp daar in die kombuis. Nou Potifar is 'n Egiptenaar, hy's 'n ou met invloed, hy's nie wie nie, hy's the head executioner. Dis nie die tipe van ou met wie se vrou jy wil sukkel nie. Okay, hy's die myn ou wanneer dit kom as hulle ou se koppe afkap en ophang doodmaak. Ja, hy's die ou wat dit oversee.
Maar hy het gehou van Josef. Die tyd wat Josef in sy huis gewerk het, was nie lank nie, maar die tyd wat Josef in sy huis gewerk het, was Josef gebless, waar oralste waar hy gegaan het. En Potifar sê, okay, dis reg. Hy glo sy vrou, en hulle laat vir Josef toesluit. Josef was 'n rukkie in die tronk geweest, toe kom die ou wat in die tronk is agter, maar alles wat Josef doen, is voorspoedig. En na ruk toe gee hy vir Josef die sleutels van die tronk. En hy sê vir Josef, okay, ran jy vir ons die tronk, C-Max. Josef is in charge van die hele tronk. Nou, hier is die gedeelte wat ek altyd, as ek het lees, dan verstaan ek nie lekker wat het gebeur daar nie. Josef bly vir 13 jaar in die tronk, maar die sleutels. My broer, as ek in die tronk is, en ek het die sleutels, definitief nie vir 13 jaar al bly nie. Ek sal nog die ander pikke byna ook laat uitkom. Vir hulle sê, kom ons gaan, as die ouens nie daar is nie. Hoe bly jy vir 13 jaar op 'n plek? Hoe bly jy vir 13 jaar in die tronk, vir iets wat jy nie gedoen het nie, terwyl jy onskuldig is, maar jy hou aan, en aan, en aan, en aan, en alles wat jy doen, is jy voorspoedig. Met ander woorde, die ouens wat in die tronk saam met jou is, hulle kan sien, dat dit wat jy doen is voorspoedig. Daar's iets agter jou, daar's iets in jou, daar's iets om jou. Jy weet, dan begin het klink soos hy versie sê, van daai hy sê, die Here trek 'n laar van vuur om ons, hy beskerm ons. Psalm 32 vers 7, waar hy sê, in our times of trouble, he surrounds us with songs of deliverance. Dan klink dit soos ouens wat gedeliver is. Want die dinge wat hulle doen, is supernatural. En dan kom daar 2 ouens in Josef se lewe in. 'n Bakker en 'n skinker. En hulle albei het 'n droom. En Josef lê die droom vir hulle uit. Okay, en hy sê vir die bakker, okay, sorry Bert, bad news. Wat wil jy eers hoor? Die slegte nuus of die goeie nuus? Skinker sê nie ons wil die goeie nuus hoor. Hy sê, okay, jy gaan dit maak. Moenie worry nie. Môre hierdie tyd gaan jy gereinstyd wees. Jy gaan weer vir Farao 'n bietjie druiwesap ingooi. Hy sê vir die bakker, sorry Bert, vir jou, nie sulke goeie nuus vir jou nie. Hulle gaan jou ophang en die voëls gaan jou oë uitpik. Ek weet nie wat ek met sulke nuus gemaak het nie. Ek sou probably geprobeer het om vir hom te vra of hy nie dalk vir my die sleutels wil leen sodat ek so intussen kan move nie. Maar dit het toe nou so gebeur. En Josef sê vir die ouens voordat hulle uitgaan, remember me. En die ouens gaan uit. Die bakker word opgehang, die voëls pik sy oë uit, die skinker word gereinstyd en hy gooi vir Farao druiwesap. En 13 jaar gaan verby, where they don't remember him. En Farao het 'n droom een aand, en toe hy die droom begin vertel, roep hy al die ouens in die koninkryk, die slim ouens, en hy sê vir hulle, hy het die droom gehad, en hy verstaan nie wat dit is nie. En die skinker onthou vir Josef, 13 jaar later, baie convenient, hè? En kan jy imagine, jy was in die tronk saam met 'n ou, en jy lê vir 'n droom uit, en hy word gereinstyd, en jy sê vir die ou, Lloyd, please remember me. Kijk, 13 jaar gaan verby. Nou sien ek vir Lloyd na 13 jaar nadat hy my nie geremember het nie. My eerste respons sal nie wees, how's it Lloyd, gaan dit nog goed met jou nie? Ek sou seker iets gesê het soos, dankie dat jy my vergeet het. Remember me. Maar 13 jaar gaan verby, waarin Josef toegewyd is, waar hy deursettings vermoed om dit te doen waarvoor God hom geroep het. En Farao roep hom, en hy kom lê die droom vir Farao uit. En ons begin lees daar in vers 38. And Pharaoh said to his servants, dis nadat hy die droom vir Josef vertel het, en Josef het vir hom die droom uitgelê en vir hom gesê wat gaan gebeur. And Pharaoh said to his servants, can we find this man's equal in all of the land, in whom is the Spirit of God? Jy sien, daarso kan jy klaar sien, daar's iets anders in Josef as wat in al die ander ouens is. God se gees was binne in Josef gewees, dis hoekom hy die droom kon uitleef. Dis dieselfde as wat met Daniel gebeur het. Want hulle praat daar in die skrif sê dit, Daniel had a spirit of excellence. And Pharaoh said to Joseph, for as much as your God has shown you all of this, there is nobody as intelligent and discreet and understanding and wise as you are. You shall have charge over my house, and all the people shall be governed according to your word, with reverence, submission, and obedience. Die goed wat hy gedoen het vir die laaste 13 jaar. He acted with reverence, with submission, and with obedience.
En nou word hy in 'n posisie gesit waar God vir hom daai krag en autoriteit gee. You shall have charge over my house. Only in matters of the throne I will be greater than you. Then Pharaoh said to Joseph, see, I have set you over all of the land of Egypt. And Pharaoh took off his signet ring from his hand, and he put it on Joseph's hand, and he arrayed him in official vestments of fine linen, and put a gold chain about his neck. He made him to ride in the second chariot which he had, and officials cried before him, bow the knee, bow the knee. And he set him over all the land of Egypt. And Pharaoh said to Joseph, I am Pharaoh, and without you shall no man lift up his hand or his foot in all of this land. And Pharaoh called Joseph's name Zephanath-Paneah, and he gave him Asenath, the daughter of Potiphera, the priest of On, to be his wife. And Joseph made an inspection tour of all of Egypt. Now listen to this. Joseph, who had been in Egypt for 13 years, was 30 when he stood before Pharaoh the king. When Joseph started his ministry, he was 30 years old. So, Joseph was 30 jaar oud geweest, so hy sy ministry begin het. Weet jy wie was nog 30 jaar oud? Jesus. Hulle praat altyd van shadows, van types in die Nuwe en die Ou Testament. Joseph was 'n tipe van Jesus geweest. Joseph was 30 geweest toe hy begin het. Jesus was ook 30 toe hy begin het. And he was 30 when he stood before Pharaoh, the king of Egypt. And Joseph went out of the presence of Pharaoh, and he went about his duties through all of the land of Egypt. Nou, wat jy moet sien is die deursettingsvermoë wat Joseph gehad het veroorsaak op die einde van die dag dat twee goed gebeur het. It delivered him from prison, dit het hom vrygemaak, dit het hom vrygeset, en dit het hom in staat gestel om ander mense te red. Want as jy nou verder gaan lees in die verhaal van Joseph, dan sien jy daar was 7 jaar gewees wat het goed gegaan het en 7 jaar wat het sleg gegaan het. Vir 7 jaar het hy graan bymekaar gemaak, en op 'n punt toe kom al die mense wat hulle nou the known world noem, waar daar was hongersnood gewees, en almal het Egipte toe gekom om kos te kom haal. Joseph se broers ingesluit wat hom verkoop het. Jy sien, so die eerste ding wat hierdie deursettingsvermoë van Joseph hom gegee het, is behalwe vir die feit dat hy opgerig is, dit het hom vrygemaak. Dit het hom bevry uit die tronk uit. En dit het hom aangestel en hom die vermoë gegee om ander mense te red. So jou deursettingsvermoë, die patience waarvan Petrus praat. Kyk wat jy moet add. As jy verder in daai hoofstuk gelees, dan sê hy, if you do these things, you will never stumble. So, waar val ek tekort in my deursettingsvermoë? Ek kyk na kinders van vandag. Toe ons kinders was, het my ma altyd gesê, die kinders van vandag. Nou is ons groot en nou sê ons, die kinders van vandag. Ek dink oor 10 jaar van nou gaan ook sê, die kinders van vandag. Dis maar soos 'n generasie ding, die kinders van vandag. Maar ek kan jy een ding sê, die kinders van vandag is nie meer die kinders van gister nie meer. Want die kinders van vandag weet nie om te speel nie. Hulle het sulke groot duimpies. Hulle weet hoe werk 'n telefoon. Kyk, ek het nie 'n iPad. Ja, en? Gaan speel buite. Met wat? Wat bedoel jy met wat? Daar's bome, daar's gras, daar's 'n veld, so groot. Gaan speel net. Kan nie. Die kinders van vandag. Een ding wat ek sien van die kinders van vandag, is hulle het geen deursettingsvermoë nie. Dis nou, soos hulle sal sê, is 'n gross generalization, maar dis maar net wat ek sien. As ek sien ouens wat begin werk by plekke. Toe ek uit die skool uitgegaan het ek gaan werk op konstruksie. As 'n appie. En ek het elke dag 6 weke lank dieselfde stuk yster gegrind. En dan na 'n voorman gekom en dan sê hy, dis nog steeds nie reg nie, hou maar aan. Ek weet nie vir wat nie, ons het nooit 'n stuk yster gebruik nie, maar ek het op 6 weke gegrind. Okay? Dit was nie omdat hulle die yster wou gebruik het nie, dis omdat hulle wou my net leer om te grind. Dis al. Okay? En dis 'n harde stuk yster gewees. So elke oggend dan kom hy daar, lunchtime, maar grind ek hom nog steeds. En as ek huis toe gaan, dan môreoggend kom ek by daai selfe yster, kry ek net 'n ander grinding disk. Daar gaan ek. Vir 6 weke. Na die dag kom ek by die winkel. Ek het gehoor van 'n ouetjie wat daar begin werk het. Hy's 17, hy wil nou nie meer skool gaan nie. Hy het 2 dae by Johnny hulle gewerk. Hy het bietjie groceries in die sakke ingepak. Ja,
Hy wil nie daarmee werk nie. Dis nie lekker nie. Toch okay? So wat gaan jy nou doen? Nee, hy weet nie. Hy dink hy gaan swat. Ek sê, wat gaan jy swat? Wat gaan jy swat? Jy het nie klaar gemaak met skool nie. Kijk, jy wil nie klaar maak met skool nie, maar jy wil gaan swat. Wat wil jy gaan swat? Jy het nou 2 dae gewerk by 'n winkel, maar dit is nou nie meer lekker nie. So môre dan skryf jy nou weer in, dan mors jy nou weer jou oom se geld met iets anders, dan gaan jy nou weer swat, vir wat? Hondesielkunde, of wat? Wat gaan jy doen? Jy gaan nooit dit wat jy begin het klaarmaak nie. Die ouer mense, as jy hoor waar het hulle gewerk, ek dink my pa het in sy lewe 4 jobs gehad. Sy hele lewe, en my pa is nou 72. Nou ek weet ons lewe in ander tye vandag, maar ek kan vir jou een ding sê, is as jy nie deursettingsvermoë het met klein goedjies nie, gaan jy definitief nie deursettingsvermoë met groter goed nie. En wanneer die persecution regtig kom, wanneer ons regtig begin gedruk word, ek lees al hoe meer en sien, weet ek is nie iemand wat bang is vir persecution nie. Maar ek dink ook net by myself, as hulle môre in Suid-Afrika sê, kyk, ons kan nie meer Bybel lees in die huis nie. Jy kan nie meer Bybel lees in die kerk nie. Hulle gaan die kerk toemaak. Wie gaan die deursettingsvermoë hê om te sê, okay, well, either way, ons gaan steeds kerk toe kom. Of ons gaan nou soos die Chinese kerk ondergrond gaan, ons gaan 3, 4, 5 by mekaar se huise by mekaar kom en ons gaan nou kerk op die huis. Dis soos hy Wayne Kadere wat ek nou die dag geklip van hom sien. Hy gaan sien toe en hy preek vir die mense en hy vra vir hulle, luister, wat gaan gebeur as hulle ons vang? En hy sê, ag nee, want jy gaan gedeport word, ons gaan 3 jaar tronk toe. Maar so nonchalant is om te sê, dis nie regtig 'n ding wat ons gaan plan nie. Hy sê, daar's 25 mense in die huis, hy sê, wie van julle was al in die tronk? Vir julle geloof. 18 van die 25 mense steek hulle hande op. It's crazy. Ek dink as hulle vandag hier inpolis ons gaan hulle almal toesluit. Hoeveel van ons gaan sê, wel, dan moet jy ons maar toesluit. Want dis belangriker vir my, Paulus sê, net die wat end uit volhard, sal gered word. Dan sê die ouens, o, jy's die broer, maar nou preek jy werke. Luister my broer, dis tyd om wakker te word, want net die wat end uit volhard sal gered word. Praat nie van salvation nie. God het vir my 'n offer gestuur. Jesus het met sy bloed betaal vir my sonde. Dit beteken ek is gered. Dit beteken ek kan op my hande sit en dis nou, halleluja, nou wag ek tot die Here terugkom nie. God het my gered vir 'n rede. En dis nie so dat ek op 'n klip moet sit en wag tot hy terugkom nie. Dis om ander mense te vertel. Dis sodat hy my vrygemaak, sodat ek die vermoë het om ander mense te kan red, om ander mense te kan help en hulle te kan vertel. Jesus het vir jou gesterf. Hy het jou losgekoop. Daar's vir jou bevryding, daar's vir jou redding. Gaan jy dit vat of gaan jy dit nie vat? Dis presies wat Josef gedoen het. Josef het die vermoë wat God vir hom gegee het, terwyl hy hom geleer het vir 13 jaar om deursettingsvermoë te hê. Het hy hom geleer, toe stel hom aan. Hy het hom vrygemaak en toe gee hom die vermoë om ander mense te red. Toe kom ander mense na hom en hulle sê, ons is honger, ons het nie kos nie. Paar duisend jaar later kom Jesus op die scene en hy sê, as julle na my toe kom, sal ek vir julle kos gee en julle sal nooit weer honger word. Ek gaan vir julle brood gee wat julle kan eet, julle gaan nooit weer honger word nie. Ek gaan vir julle water gee wat julle kan drink en julle gaan nooit weer dors word. Dis in Josef het vir ons gewys, dis wat Jesus gaan kom doen. So waarvoor het God jou geroep? En waar lê jou deursettingsvermoë volgens? Wat doen jy met dit wat God vir jou gegee het? Of besluit jy nee, wag, ek sit maar. Ek wag nou maar. Ek is nog in die tronk. Okay, as jy in die tronk is, wat moet jy nog leer? Want Josef was vir 'n sekere tydperk was in die tronk gewees, maar hy het iets geleer. En toe daai tydperk verby is, kom hy uit. So, vra jouself die vraag af volgende, as jy in die tronk is, wat is al wat jy nog moet leer? Want ek kry die idee partykeer, ons is soos 'n passer, al om ons eie in die ronde, ons is soos die Israeliete in die woestyn, om die berg en om die berg en om die berg en om die berg. Daar's niks fout daarmee om God te vra, hoekom nie? Maar weet jy wat, daar is 'n punt wat 'n mens moet begin leer uit jou foute. En vir die Here te sê, my Here wys my, openbaar dit aan my. En as dit iets is wat ek moet doen, as dit iets is wat ek moet leer, leer dit vir my dat ek kan vorentoe gaan. Leer dit vir my dat ek uit die tronk uit kan kom en stel my in staat om ander mense te kan vertel sodat hulle gered kan word.
Die tweede ou is Mordegai. Wie van julle ken die storie van Mordegai? Kyk, wie van julle het die boek van Esther al gelees? Koningin Esther, okay. So daar was hierdie koning, sy naam is Ahasveros, en hy was 'n Persiese koning, en hy vra sy vrou, koningin Vasti, om vir hom bietjie te kom kuier, want sy was baie mooi gewees, en ek weet nie, sy het issues gehad die Jerry, en sy besluit en sy gaan nie, en lang storie kort, wat gebeur is, daar's 'n ou, en daar was 'n gedeelte van die Jode wat weggevoer was in daai tyd van die Medes en die Perse, wat in daai koninkryk was. En daar was 'n man met die naam van Mordegai, en hy het 'n niggie gehad, en haar naam was, hulle sê Esther, maar die Hebreëse naam is Hadassah. En die koning is toe nou uitgefriek, en die prinse in die koninkryk is uitgefriek, oor Vasti se slegte maniere het. En hulle sê vir die koning, hierdie gaan nie lekker werk, hierdie kite gaan nie vlieg nie. Jy weet natuurlik wat gaan gebeur, as die ouens begin uitvind, dat die koning saam met sy vrou, en sy gooi hom 'n doofie. Dan gaan al die vrouens in die koninkryk so te kere begin gaan, en dan gaan al die mans in die koninkryk met 'n probleem sit. Toe sê die koning, nee, hierdie move gaan nie werk nie. Wat ons gaan doen is, ons gaan vir Vasti fire. Toe sê hulle, halleluja, dis 'n goeie plan. Toe sê hulle, al die mooi meisies in die koninkryk moet deur 'n proses gaan. En dan moet hulle voor die koning kom, en dan gaan die koning vir hom 'n nuwe vrou kies. So Vasti word toe gefire. Hulle kry al die mooiste meisies in die land, hulle sit hulle deur 'n purification proses van omtrent so 12 maande, wat hulle moet olie smeer, en hulle bad in die melk, en ek weet nie, wat was hulle hare met heuning, en ek weet nie wat se al hulle snaakse goed is nie, en dan bring hulle nou hierdie vrouens voor die koning, en die koning vang 'n vet like in Esther. Wat hy nie weet nie, is dat Esther is 'n Jood. Haar oom is 'n informant, maar hy is ook 'n, kom ons sê nou maar, 'n teacher, en hy leer die ander Jode, in hierdie tyd wat hulle in ballingskap is. En daar's 'n ou met die naam van Haman. En wat nou toe gebeur is, op 'n stadium hoor hierdie Mordegai, dat daar's 2 ouens in die koninkryk wat, kom ons sê nou maar, ielwild is teenoor die koning. En hulle wil die koning doodmaak. En hy gaan sê vir Esther. Nou dis nou al nadat die koning vir Esther gelike het, en hulle is nou al getroud, en sy is al die koningin, en so, sy het die koning se oor. Maar hoe dit werk in daai tyd is, jy mag nie, you cannot go into the court of the king if you have not been summoned. Nie eens die koning se vrou, nie eens die koningin, kan in die koning se teenwoordigheid ingaan, as die koning haar nie gesummon het nie, as hy haar nie geroep het nie. Okay. So wat toe gebeur is, Mordegai hoor oor hierdie 2 ouens, wat die koning wil doodmaak, en hy vertel vir Esther. Esther waarsku die koning, hierdie 2 ouens word gevang, hulle vind toe uit die ouens wat die koning doodgemaak het, en hulle maak hierdie 2 perde toe dood. En hulle het 'n boek, waarin hulle al hierdie goeders rekord, en hulle skryf toe, van hierdie ding wat Mordegai vir die koning gedoen het. En dan gaan die hele ruk verby, en daar kom 'n ou met die naam van Haman. Nou Haman was 'n Persian gewees, en hy het nie van die Jode gehou nie. En die koning gee vir Haman toe nou hierdie spesifieke job, en hy gee vir hom 'n ring, en hy maak hom 'n baie belangrike man in die koninkryk. En Mordegai sit nog steeds by die koning se paleis by die hek. En as Haman daar verbykom, dan moet almal buig vir hom en eer betoon aan hom, maar Mordegai doen dit nie. So Haman flip toe sy lid heeltemal, en omdat hy nou 'n probleem het met Mordegai, besluit hy gaan die Jode heeltemal uitroei. Almal, die laaste een. En hy gaan na die koning toe, en hy sê vir die koning, luister, ek het so 'n bietjie deur die land getravel, en ek het agtergekom, hierso is 'n paar mense in die land, hulle is amper soos illegal immigrants, hulle is soos kokkerotte, ons het nie regtig, jy weet, 'n use vir hulle nie, dis beter as ons hulle net uitroei, kom ons haal hulle net uit. En die koning sê, dit klink vir my smart, no problem, en hulle teken 'n decree, en hy gee vir 'n ring, hy sê, gaan in die land in, en dan gaan doen jy dit, en dis baie smart. Mordegai hoor daarvan, en hy gaan na Esther toe, hy sê vir Esther, luister, Haman het hierdie ding gedoen, en hy gaan ons nasie, gaan heeltemal uitwis. Esther sê, okay. Hy sê, en hy gaan my ook doodmaak. Intussen tyd het Haman 'n opdrag gegee, dat hulle 'n galg moet bou, 'n gallows, 50 cubits en 20 cubits van Mordegai, wat hy wil van Mordegai ophang. So, ek dink op daai stadium is Mordegai redelik benoud. En wat gebeur is,
hier kom het weer. Een aand kan die koning nie slaap nie. Nou, onthou nou wat gebeur. Hierdie ou het 'n decree. Haman het 'n decree. Hy het die koning se toestemming, hy het die koning se ring, hy is besig om uit te gaan, hy is besig om 'n plan in plek te sit om 'n hele nasie uit te wis. Daar's een ou wat tussen hom staan, of, wel, Mordegai staan nie regtig teen hom nie, maar hy staan op teen hom. Hy moet vashou, hy moet perseveer. En Mordegai sê vir Esther, as jy nie vir die koning gaan sê nie, dan gaan jy ons uitwis. En Esther sê vir hom, maar jy weet wat die reël is. Die reël is, as jy in die koning se teenwoordigheid kan kom, sonder dat jy gesamen word, dis die doodstraf, one time. Maak nie saak wie jy is nie. So dit beteken as die koningin in die konings teenwoordigheid gaan, sonder dat hy geroep het, dis teen die land se wet, dan maak jy jou dood net daar. Behalwe, as die koning sy scepter na jou toe uitsteek. As die koning jou sien, en hy steek sy scepter uit na jou toe. En Esther sê vir hom, okay, ek gaan na die koning toe gaan, maar ons moet bid en vas vir 3 dae. Bid en vas saam met my vir 3 dae. Want as ek in die koning se teenwoordigheid gaan, en hulle maak my dood, dan het Haman in elk geval gewen. En daai 3 dae wat hulle vas, weet jy wat doen die Here? Die Here gee die koning 'n slapelose nag, en die koning begin deur daai boek te lees, waar hulle al die goeders rekord. En hy lees van hierdie Mordegai. En hy roep die ouens, hy sê, luister, hierdie Mordegai, hy het my lewe gered. Die ouens sê, ja. Hy sê, het ons hom al op enige manier vergoed, vir dit wat hy gedoen het. Hy sê, nee. Hy sê, luister, roep vir Haman hierso. Koning roep vir Haman. Hy sê, Haman, hoe dink jy moet ons 'n man vereer, wat welbehaag gekry het in die oë van die koning? Yes, en Haman raak highly excited, hy dog die koning praat van hom. Hy sê, ons moet hom op 'n donkie sit, ons moet vir hom 'n ring gee, ons moet vir hom 'n nuwe jacket aantrek, ons moet hom parade in die straat, al hierdie goeders. Die koning sê, yes, dis 'n smart plan. Hy sê, gaan asseblief en gaan doen hier dit vir Mordegai. Hierdie ou sê, what? Hy sê, ja, Mordegai, hierdie ou in die boek hierso, vir Mordegai, die Jood. Ek dink Haman het 'n klein hartaanvalletjie gehad. Hy gaan toe, dis die koning se opdrag, hy moet dit doen. Maar hy gaan toe. En hy doen dit vir Mordegai. En die koningin kom vir die koning, maar nou wat sy gedoen het is, sy nooi vir Haman uit vir dinner. En sy konfront hom, en sy sê vir hom, jy wil my mense doodmaak. Lang storie kort, Haman probeer om sy saak voor koningin Esther te stel. Die fout wat hy maak is, terwyl die koning in die tent inkom, hy daar by die koningin, en die koning sê vir hom, wat is jy besig om te doen? Val jy my vrou in haar eie tent aan? Ja, die ouens sê, by the way, hy het 'n galg gebou vir Mordegai. Die koning sê, dis great, gaan hang hom op daar, op sy eie galg wat hy gebou het, vir Mordegai. Mordegai was op 'n plek gewees, waar ek dink sy hart, waar die Here sy hart op 'n plek gesit het, waar hy gesê het, dis soos hy liedjie wat sê, in the eye of the storm. Daar was niks wat hy verder kon gedoen het nie. En hy het vir Esther gesê, jy moet na die koning toe gaan. En Esther het na die koning toe gegaan, en toe die koning haar sien, dis vir my die amazing gedeelte, toe die koning haar sien, toe steek hy die scepter na toe. So voordat die ouens kom, en sê, ons moet die koningin doodmaak, want sy het die wet gebreek. Die koning gaan, en hy sê, hy steek die scepter na toe uit. Dis my vrou. Dis die een vir wie ek, dis my bruid. Dis die een vir wie ek lief is. En hy saam met haar. Hy het haar nie gesaam nie, hy het vir 30 dae, het hy nie met haar gepraat nie. Hy het haar vir 30 dae nie geroep nie, maar die oomblik toe sy instap, toe steek hy die scepter na toe. So wat het gebeur? She took a bold move, and it could cost her life. Want haar oom het vir haar gesê, luister, as jy dit nie doen nie, gaan ons nasie uitgewis word. So Mordegai se hart was op 'n plek gewees waar hy gesê het, Lord, it's all or nothing. If it works, we're saved. If it doesn't, we're gone. Dat is dood. Lees gaan saam met my in Esther 2 vers 21 tot 23. In those days, while Mordecai sat at the king's gate, 2 of the king's eunuchs, Bigthan and Teresh, of those who were guarded at the door, were angry, and they sought to lay hands on the king. Dis die gedeelte waar hy vir die koning gewaarsku het. And Mordecai went forth. And this was known, wait, was it now? Sorry, julle. Okay. And this was known to Mordecai, and he told Queen Esther, and Esther told the king.
in Mordecai's name. And when it was investigated and found to be true, both men were hanged at the gallows. And it was recorded in the book of the Chronicles in the king's presence. Dis waar het in die boek geskryf is. Dan gaan het aan. Ester 8 vers 2. Nadat die koning gesê het, gaan hang vir Haman op, sê hy vir hulle, bring vir my van Mordechai so. Onthou, hy het vir Haman gesê, gaan geef hom 'n ring, sit hom op die donkie, trek vir hom nuwe klere aan, bereid hom af in die straat, hy gaan roep vir Mordechai, hy sê vir Mordechai, die volgende gaan gebeur. Ester 8 vers 2. And the king took off his signet ring, which he had taken from Haman. And he gave it to Mordecai. And Esther set Mordecai over the house of Haman. And Mordecai went forth from the presence of the king in royal apparel of blue and white, with a great crown of gold and with a robe of fine linen and purple, in the city of Shushan. And all the people shouted and they rejoiced. And the Jews had a light, a dawn of new hope, of gladness, joy and honor. Wow. And in every province and in every city, wherever the king's command came, wat toe gebeur het is, Haman gaan met die ring, Mordechai gaan met die ring wat Haman gehad het, en hy gaan reverse elke dekrie wat Haman uitgeskryf het om te sê dat hulle die Jode moet doodmaak. So, in hierdie opsig, het die deursettingsvermoë wat Mordechai gehad het, vir hom twee goed gegee. Dit het hom gered van die bose planne wat Haman gehad het, en dit het vir hom hoop, vrede, vreugde en eer gegee. En vir die hele nasie. Maar daar was 'n stap gewees. There was a step of obedience. Onthou julle het ons van Josef gelees het? Where he did according to the word with reverence, submission and obedience. Dis presies dieselfde as wat Esther gedoen het. Reverence, submission and obedience. So wat Mordechai hier gekry het, hy is bevry van die bose planne van Haman, sy deursettingsvermoë, sy patience, sy perseverance, and it gave him hope. Het het hom hoop, vreugde en eer gegee. Verstaan julle wat ek probeer sê? Amen. Amen. This would be a good place to say amen. Okay, halleluja, ek het net gedog ek mis het. Die derde ou. Kom ons kyk gou. Vir tyd het ons oor. 15 minutes, halleluja, ons gaan dit maak. David. To tell David, 5 klappies op. Ken julle daai liedjie? En hy gooi die res teen sy kop. Maar wat het gebeur voordat hy die klippies opgetel het? Wel, hy het skape opgepas. Okay? 1 Samuel 16 verse 10 to 13. Kom ons gaan gou daartoe. 1 Samuel 16. In Samuel 16 vers 10 to 13. Thus Jesse made his 7 sons pass before Samuel. And Samuel said to Jesse, the Lord has not chosen these. And Samuel said to Jesse, are these all the young men that's here? Then he said, there remains yet the youngest, and there he is keeping the sheep. And Samuel said to Jesse, send and bring him, for we will not sit down till he comes here. So he sent and brought him in. Now he was a ruddy young man with bright eyes and good looking. And the Lord said, arise, anoint him, for this is the one. Then Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brothers. And the Spirit of the Lord came upon David from that day forward. So Samuel arose and he went to Ramah. Hierdie is amazing. David het deursettingsvermoë gehad. Hoekom sê ek so? Wel, gaan lees die storie. Teen die tyd wat hy by Goliat uitgekom het, het hy al 'n beer doodgemaak en het 'n leeu doodgemaak, terwyl hy skape oppas. Hy skryf psalms, die ou kon 'n harp speel. Dit beteken, hy het deursettingsvermoë gehad. Enigiemand wat 'n instrument al in hulle lewe gespeel het, weet, jy kry dit nie binne 2 dae reg nie. So as die perd 'n harp kon speel, dit beteken dat hy deursettingsvermoë gehad.
He started something and he finished it. Hy het ook 'n slingervel gehad. Wat hy op teen so 20 tree kon 'n haar raak gooi. 'n Haar. Ja, 'n haar. Op 20 tree. Jy moet nogal redelik ready wees om op 20 tree haar raak te gooi met 'n klip en 'n slingervel. Jy gaan dit nie reg kry die eerste dag as jy dit probeer nie. Trust me, ek het al met 'n slingervel gegooi. Ek het maar die eerste 7 keer self raak gegooi. Okay, want 'n slingervel werk nie soos 'n ketting nie. 'n Slingervel, sy vel is omtrent so groot en dan het hy 2 rieme wat so opkom. En dan het jy 'n riempie wat jy om jou vinger vasmaak, sodat jy die ding uit jou hand uitgooi nie. En dan swaai jy hom so. Jy swaai hom eers so om momentum te kry. Jy sien dit is hier waar die ding interessant raak. Die oomblik wanneer jy hom draai en begin soos 'n chopper te wees. Nou moet jy nou time, want jy moet die klip so gooi. Nou dis nou daar waar jy jouself elke keer, jy sien, dan skiem jy elke keer, wag, miskien moet ek hom so omvat, dan kap jy jouself hierdie kant. So, dis nie net van tel die klip op, swaai en woep, daar gooi jy die ding nie. Die riempie het ek ook geleer, eers na die tyd. Want die eerste keer toe ek hom gooi en ek gooi, toe gaan die vel en die klip en die hele bedryf, somme saam. Gooi ek my wapen. Jy gooi die vyand met jou wapen. Gee my slingervel terug. Ja. Jy oefen. Jy sien, dis hoekom ek sê, Dawid het deursettingsvermoë gehad. Hy het met 'n slingervel gewerk. Hy moes geoefen het. Hy het 'n harp gehad, waarop hy gespeel het. Hy het gedigte geskryf. Maar eers die kieker. Dawid het skape opgepas. Hoe exciting kan dit wees om skape op te pas? Ek bedoel, let's be serious. Ek het al ouens gesien wat, toe ek in Noupoort was, het ons, hulle het dit sleepwatch genoem. Eintlik is dit sheepwatch. Nou, wat gebeur is, in die oggend kry jy brood, okay, en dan is al 30 skape. En al wat jy moet doen is jy moet die hele dag na die skape kyk. So wat ons gedoen het is, ons het die brood vol peanut butter gesmeer, dan het ons die skape uit die kraal uit laat gaan in 'n ander kraal in, en dan het ons 'n klip of 'n boom gesoek. Al die brood opgevreet, en dan geslaap. Maar die skape kyk eintlik maar na hulle self. Dan so 4 uur skrik jy wakker, dan soek jy die skape. Dan kom jy agter, yes, hulle staan nie op een plek stil nie. Dan is hulle so 2,5 kilometer, soos wat hulle geloop het, want hulle loop en hulle eet, en dis vir hulle toch te lekker. En jy weet, hulle is completely oblivious, maar as hulle al op 'n aanhouse plaas, dan moet jy die skape gaan haal op 'n aanhouse plaas. So wat ek geleer het van skape oppas is jy moet regtig oppas. Want hulle is onnoosel. Hulle loop, hulle val in gate in, hulle loop en eet, hulle los mekaar, hierdie ma los die kleintjie daar, en dan staan hy, nee, en hy sal daar vir 'n uur staan, sy boggerof, sy loop. Hy is amper soos sy sloth, wat in hy Ice Age, hulle los hom, hulle immigreer sonder hom. Hy sal daar staan en hy helemaal los hom. So dan moet jy eers die kleintjie vat en weer by die ma sit, so jy moet regtig na skape kyk. So ek dink nie dis regtig so exciting soos wat dit intensive is nie. En dan kyk ek na die Bybel en dan sê die Here, maar ons is ook skape. Dan sê ek, I can relate, Lord. I know. Ja, maar I concur. So kyk na die stupid goed wat ek al in my lewe gedoen het. So dis nie noodwendig exciting nie, maar wat die volgende oomblik gebeur is, nou kom 'n beer, en hy val hierdie skapies aan. En Dawid sê, hallo kykie, dis my skape die. En hy attack die beer, met sy slingervel, of is nie met sy harp, met sy slingervel. En hy red die skapie, uit die beer se kakebeen uit. Die volgende keer kom haar leeu, en hy red die skape uit die leeu se bek uit. So teen die tyd wat hy kom op 'n plek waar hy vir sy broers toepies vat, en hier is hierdie massive ou, wat almal vloek. En Dawid vra vir hulle wat gaan aan. Het hy op daai punt al 'n sekere hoeveelheid deursettingsvermoë gehad. Want hy het sekere goed begin en hy het dit klaar gemaak. As julle hoor wat ek sê. Nou kom hy en hy is 17. Hy maak die reus dood en Samuel kom na sy huis toe en hy word
Gesalf is die koning. Maar op daai stadium is Saul nog die koning. Vir die volgende 5 jaar, bly Dawid in grotte en in gate, soos 'n hond en 'n wolf en hy soos 'n vagabond. Hy is die koning. Maar Saul probeer hom vir 5 jaar lank probeer Salomon dood te maak. Hy kom op 'n plek waar hy 'n gedeelte van Saul se kleed afsny. En dan voel hy sleg na dit. Hy sê ek het my hand opgetel teen die gesalfde van die Here. Maar hy's gesalf as die koning. Maar die koning probeer hom dood te maak. Vir 5 jaar lank is jy die koning. Jy sien, dis dieselfde stories met Josef. Hy is sleutels met tronk, maar hy waai nie. Hoekom? Ek is gesalf as die koning. Hoekom haal ek nie net vir Saul uit? Sien, met Dawid se hart was anders te gewees. Sy hart is nie dieselfde as Saul se hart nie. Hy was 'n man na God se hart. So vir 5 jaar is Dawid die koning. Hy het deursettingsvermoë, hy perseveer. En die volgende gebeur. Die perseverance, die deursettingsvermoë in hierdie opsig, het Dawid bemagtig en hom autoriteit te gee. As ons deursettingsvermoë het, dan bemagtig God ons. Hy stel ons aan en hy salf ons om te heers oor ons omstandighede. Jy sien, Dawid is gesalf as koning en hy het geheers oor sy omstandighede. Ja, hy het weggehardloop. Hy het nie nodig gehad om weg te hardloop nie. Gaan kyk na die mighty men wat saam met, daar was 3 mighty men wat saam met Dawid was. En dan was daar 30 ander wat saam met hulle gehardloop het. 'n rowwe band manne. Een ou het sommer die een dag klim in 'n sneeuwerige dag klim in die put en maak 'n leeu dood. Ander ou vat 'n spies en druk hom deur die Egiptenaar se hart. Boem. Hy sit eendag, hy sê, "Jesus, ek is so dors. Ek wens ek kan net 'n bietjie water kry van die put van Bethlehem." Hierdie 3 pare hoor dit. Hulle sê, "Luister, die koning sê hy's dors." Hulle breek deur die Filistyne se kamp, het vis, slaan nie almal wat aan die pad kom, slaan hulle dood. Hulle gehaal van water by die put van Bethlehem, kom terug, slaan nog so 'n paar ouens dood. Kom terug en sê vir hom, "Okay, hier is die water." Dis die tipe manne wat saam met Dawid in die army was. En Dawid sê, hierdie ouens het hulle lewe in gevaar gestel om vir my water te gee. En hy gooi dit, hy gietoffer op 'n klip voor die Here. En hy sê, hy gee dit vir die Here. So dit bemagtig ons. Daai deursettingsvermoë wat hy daar geleer het, dit bemagtig ons. Want God sit ons in 'n plek waar hy sê, "I'm appointing you to rule." En hy salf ons om in enige situasie te sê, of dit 'n beer is, of dit 'n leeu is, en of dit 'n reus is. God het my gesalf om te heers oor hierdie situasie. So my vraag bly weer, waar is jou deursettingsvermoë? Ons vra altyd, maar hoekom? Wel, dis sodat jy kan leer. Jy gaan universiteit toe, en dan sê jy, ek wil 'n prokureur wees. En dan sê hulle, congratulations, jy's 'n prokureur nie. Hulle sê, jy moet eers vir 4 jaar leer. Wat vir my altyd, wat ek nie kan verstaan nie, is ons kom tot bekering, en dan, is jy Christen? Ja. Okay, great. Wat gaan jy van môre af doen? Jy weet nie, niks. Die Here het my mos nog gered. Okay, halleluja. En dan, die woord sê ons moet beproef verklaar word. Die werke wat jy doen, Handelinge sê, that God has placed good works in our path to perform. Nie good works to salvation nie, God het ons klaar gered, Jesus het ons gered, so daar's niks wat jy kan doen om jouself gered te kry nie. Jesus het jou klaar gered, stem julle met my saam? Great, so ons is gered deur die bloed van Jesus en deur ons geloof. So daar's niks wat jy kan doen om jouself gered te kry nie. So wat se werke praat hy van? Good works to perform, dit gaan oor 'n reward. Dit gaan oor 'n prys, dit gaan oor, God het vir ons 'n sekere hoeveelheid werke in ons pad gesit, en wanneer ons dit doen, is daar vir ons 'n benefit. Dis die werke waarvan hy praat. En wanneer jy dit doen, is daar vir jou 'n benefit. Dis soos as jy universiteit toe gaan, en jy kry krediete. Jy kry krediet. Hoekom? Want jy het die werk gedoen. En as jy al die werkies doen, kan jy 'n graad kry. Wel, jy moet eers eksamens kry. Maar gewoonlik kom ons by die eksamen en sê, kom ons het so moeilik. Dis heavy, man. Moet nou 'n bietjie leer. Right, die laaste ou is Naaman. Wie ken die storie van Naaman? Resy sê hy ken die storie van Naaman. Halleluja. Naaman was 'n commander, 'n field commander. In die tyd van Elisa. En hy was malaats gewees.
Lang storie kort, hy gaan na Elisa toe, hy sê vir Elisa, asseblief, wat kan ek doen om gesond te word? Elisa stuur vir Gehasie. Wie het al van Gehasie gehoor? Ek is baie lief vir Gehasie, en al die goeders wat Gehasie altyd, hy het so oulike naampie ook, Gehasie. Gehasie. In die Ou Testament, die Ou 33 vertaling, dan staan daar, Elisa het gevra, Gehasie van waar? Want hy het agter Naaman aangehardloop. Dan sê hy, van nêrens, my Heer. Ek was die hele tyd hier. Gehasie, jy weet mense wat lieg gaan hel toe. Van waar, Gehasie? Van nêrens, my Heer. Ek was nog die hele tyd hier. Klink soos toe ek stout was, toe ek klein was, my ma vra, waar kom jy nou vandaan? Ek was die hele tyd hier. Nee, jy was nie, want ek nou nie in jou kamer kom, dis jy weg. Ek was net in die badkamer. So wat gebeur het is, Elisa doen nie eers die moeite om self met hom te praat. Hy sê vir Gehasie, luister, sê vir die ou, hy moet na die Jordaanrivier toe gaan, dan moet homself 7 keer in die Jordaan gaan was. Dan sal hy gesond word. Nou, dis ludicrous om vir 'n ou te sê gewas jouself 7 keer in die rivier, want in die eerste plek, in daai dae, as jy melaats was, okay, kon niemand naby jou kom nie, en jy's verban uit die stad uit. Jy kon nie tussen ander mense kom nie. Die ander ding is, daar's 2 groter riviere, baie groter is die Jordaanrivier, en dis presies wat Naaman sê. Hy freak uit. So Elisha sent a messenger to him saying, go and wash yourself in the Jordan 7 times, and your flesh shall be restored, and you shall be clean. But Naaman was very angry, and he went away, and he said, behold, I thought he would surely come out to me, and stand and call on the name of the Lord his God, and wave his hand over the place, and heal the leper. Hy wil hê dit met 'n show wees. Jy sien, Naaman het in sy kop 'n idee. En hy sê, ek dink, Elisa moet buitekant kom, en hy moet so maak, en hy moet vir my bid, dan gaan ek gesond word. Nou stuur hy vir 'n Gehasie, om vir my te kom sê ek myself 7 keer in die Jordaan gewas. And not Albana or Parpar, the rivers of Damascus, which is better than all the rivers in Israel. May I not wash myself in them and be clean? So he turned away in rage. But his servants came near to him and said, my father, if the prophet had bid you to do some great thing, would you not have done it? Jy sien, ons verwag partykeer, ons wil hierdie great ding doen vir die Here. As die Here sê, ek doen die klein dingetjie, dan is dit soos, maar ek wil 'n groot, ek wil 'n missionary wees. Jy mag gaan bid net vir daai ou. Ek wil vir 100 mense bid. Nee, bid net vir daai een. As die Here gevra het, jy moet hierdie great ding doen, sou jy dit nie gedoen het nie? So hoekom is jou perseverance so klein as die Here vir jou sê, doen net 'n klein ding. Wees net lief vir jou vrou. Daai ene is gewoonlik, ek sien party ouens begin so te twitch. Wees net lief vir jou kinders. Wees net lief vir jou neighbor. Nee, ons wil hierdie great ding doen. Okay? And then he said to him, would you not have done it? How much rather than when he says to you, go wash and be clean? Then he went down and he dipped himself 7 times in the Jordan, as the man of God had said, and his flesh was restored like that of a little child. Wop, hy skoon. Then Naaman returned to the man of God, and all of his company. Hy slaat uit met al die ouens wat in sy army is, met sy hele regiment. Nou, dis impressive. And he stood before him and he said, behold, now I know that there is no God in all the earth but in Israel. Now accept this gift from your servant. Die deursettingsvermoë in hierdie opsig genees ons. En dit inspireer ons om te getuig. Jy sien, nou Naaman wou 'n groot ding gehad het. Maar omdat hy geperseveer het, het sy genesing gekom. En na die tyd, toe hy sien die wonderwerk wat God vir hom gedoen het, het dit hom geïnspireer om te getuig. Nou na die storie kom, Gehasie. Ander storie van 'n ander dag. Die lank en die kort van die storie is sy deursettingsvermoë het vir hom sy genesing gegee. Hy het gesê, okay, ek sal afgaan na die rivier toe, soos 'n pop, ek gaan myself 7 keer was. Maak nie saak hoe stupid dit lyk nie. Baie kere dan vra die Here vir ons om goeders te doen, en sê vir die Here, dis nie stupid. Gaan bid vir daai ouens nie.
Hy moet eintlik vir my bid. Ek kan nie vir hom bid nie, hy is heavy, spiritual. Hy gaan stupid like ek vir hom bid. Nee. En wanneer jy dit doen, dan kom jou genesing. Ek sê, Here, hoekom is ek siek? Waar is jou perseverance? Waar is jou deursettings vir jou? Wil jy jou genesing hê? Yes, dan moet jy vasbyt. Dan moet jy bereid wees om goeders te doen wat die Here vir jou vra. Die klein goedjies, nie die groot goed nie. Die goed wat vir jou stupid lyk. Doen dit nie. Want God roep ons, hy sê, God uses the foolish things of the world to confound the wise. As daar iemand soos ek kan gebruik, kan hy enigiemand gebruik. Dit kan ek vir jou sê. Wanneer jy genesing wil hê, hou vas aan dit wat jy weet wat die Here vir jou gegee het. En jou genesing sal kom. En dit gaan jou inspireer om te getuig, om te sê, nou weet ek. En vir ander mense ook te vertel. Nou weet ek. Now I know that there's no other God in Israel. Voor die tyd het hy getwyfel, voor die tyd het hy gewonder. Nou weet ek. Jy sien, en wat gaan gebeur is, as mense begin sien wat in jou lewe gebeur, gaan dit hulle inspireer om dit ook te doen. So om al hierdie goeders vas te vat en te omskryf. Josef, ons deursettingsvermoë bevry ons en dit stel ons in staat om ander mense te red. Wanneer gaan jy opstaan, uit die tronk uitkom en mense begin vertel van God se liefde? Mordegai, dit red ons van die bose planne van die wat om ons is, dit gee ons hoop, vreugde en eer. Wanneer gaan jy begin opstaan teen dit wat boos is en net sê, Lord, it's all or nothing, but I'm going to put my trust in you. Proverbs 3, verse 5 and 6. Trust in the Lord with all of your heart and don't lean on your own understanding. In all of your ways acknowledge God and He will direct your path. David, jou deursettingsvermoë gaan jou bemagtig, dit gaan jou autoriteit gee en dit gaan jou salf om te heers oor enige situasie waarin jy self bevind, of dit 'n beer is, of dit 'n leeu is, of dit 'n reus is. Want is die gees van God wat binne in jou is. Says, I have overcome the world. En laaste, Naaman, dit genees ons en dit inspireer ons om te getuig. Die deursettingsvermoë wat God van Naaman gegee het, het hom genees en het tot hom geïnspireer om te getuig. Wanneer gaan jy die genesing wat jy reeds het vat en begin getuig vir dit wat God vir jou gedoen het? Amen. Staan saam met my dat ons kan bid. Here, ek dankie vir die dag. Here, ek is opgewonde in my gees, ek is opgewonde oor dit wat U vir ons gegee het. Here, ek bid dat U elke persoon wat hier staan vanoggend, sy deursettingsvermoë, sy kapasiteit vir deursettingsvermoë sal groter maak. Here, ek wil bid dat U my emmertjie groter maak, dat U my rek, dat U my stretch, that You stretch me, Lord. That You increase my capacity. Soos wat U ons in die woord leer, dat ons moet beproef verklaar word deur die woord. En Here, ek staan vanoggend hier en ek getuig dat daar is geen ander God behalwe U. Ek vat my genesing, Here. Ek vat die heerskappy en die autoriteit wat U vir my gegee het, Here. Ek dank U dat U my die tronk uit laat kom het. Dat U my bevry het, dat U my die krag en die lewe gegee het, dat U my geïnspireer het om te getuig, dat U my genees het, dat U my gesond gemaak het. Dat U my op 'n plek gesit het waar U my in staat stel om ander mense te vertel en ander mense te red. En ek bid dit vir elke persoon in hierdie gebou vanoggend, Here. Ek bid vir elke gesin, ek bid vir elke huwelik, ek bid vir elke kind, ek bid vir elke ouer. Ek bid vir elke besigheid, Here. Dat Here sal kom aanraak vanoggend op 'n manier wat hulle dit nog nooit ervaar het. En ek bid vir elke hart, and I pray that you'll just come and minister to them and comfort them this morning. Dat U vir ons almal 'n nuwe kapasiteit gee wanneer dit kom by perseverance. Ek dank U vir U liefde en vir U krag en vir U bloed en vir U genade in ons lewens. In Jesus naam. Rissou, ek wil hê jy moet vir my daai klip speel. Julle kan sit, julle kan staan, julle kan na my kyk. Hierdie ding het my geïnspireer. Dis net so 'n dingetjie wat so 4 minute lank is.
Consistency separates winners from wannabes. Diligence makes the difference between all-time greats and one-hit wonders. For the race is not given to the swift or to the strong, but to the one who endures to the end. So pick yourself up, shake your past off, put one foot in front of the other, and do it again. When you hear that little voice saying no one believes in you, you're too far behind, you're too small, this isn't working and this isn't worth it, another voice rises to remind you that the same power, the same strength, the same spirit that raised the Savior from a borrowed grave is alive and active in you. This is your guarantee of complete victory. The same God who delivered you from the lion and the bear can and will deliver this new giant into your hands. So draw the line, take your stand. Just like you wielded your weapons last time, do it again. You've been here before. The battle is not yours, it's the Lord's. And if He caused you to triumph back then, be confident, He'll do it again. Yesterday, today, and forever, Jesus Christ is the same. And in His name, you are unstoppable. He's the author and finisher of your future and your faith. All things are started and sustained by His grace. He has never failed, never faltered, never wavered, never lost, and He's not about to start. But receiving this promise requires perseverance. For many are called, but few are chosen. Many begin, few are finish. So don't just do it again. I know sometimes it's hard to keep it moving when you can't see your progress, when you've lost your perspective, when the pain has pushed you past your breaking point. But this is no time to tap out. This is no time to back down. This is no time to turn around. Because the end of yourself is the beginning of Him. The end of your strength is the beginning of His. So fix your focus, wake your courage, stir your confidence, and do it again. The dream God put inside of you is free, but to see it come to pass, you'll have a price to pay. Set your face like flint with determination and declare, I will do it again. When it doesn't make sense, I'll do it again. When I have to go against the wind, I'll do it again. When all hell is breaking loose, I will not be crippled by confusion. I will not sway to the cadence of complacency. When it feels like hope has disappeared from the horizon, and I've waited for rain, but I don't see any signs, I will look again, lifting my eyes to the skies. I see a cloud the size of a man's hand starting to expand. And it may start small, but little is much when God is in it. And I know I'll win if I just don't quit. Don't you dare quit. When you've marched 6 laps and still the walls won't fall, take another lap. You're closer than you think you are. You're closer than you've ever been before. Walk on. You've come too far to faint. He who spoke it is faithful to fulfill it. Show up today and the next day and the next day and the next day. Press till something happens. Pray till something changes. Push till something breaks. Say within yourself, whatever it takes, whatever the cost, no matter what they say, no matter what I feel, I've got a job to do, and I will see this through until God's kingdom comes and His will is done in my life. I'm leaving every excuse behind. I'm being transformed by the renewing of my mind. I'm taking up my cross and following the one who never stopped short, who never surrendered, who said He'd never leave me or forsake me. Jesus is with me always. He came and conquered. He died and rose again. And now He's calling me, causing me, commanding me to breathe again, hope again, trust again, give again, change again, expect again, rejoice again, fight again, rise again, right here, right now, in the name of Jesus, I will live again. Nou verstaan ek as Dawid sê met my God loop ek 'n bende storie.
en met my God spring ek oor 'n muur. Dit inspire my, want ek weet that the battle does not belong to me, it belongs to God. I will live again, I will breathe again. In Him I will live, and I will move, and I will breathe, and I will have my being, because it's because of Him that I'm alive. So in hierdie week, wil ek julle bemoedig. When the enemy comes in like a flood, Isaiah 59 verse 19, it says, then the Spirit of the Lord will raise up a standard against you. Every certain thing, every specific thing that comes against you in this week, you stand up and you say, ek staan op die promises, ek staan op die beloftes van God se woord wat sê, I will live again, I will breathe again, I will stand again, I will fight again. Because the same Spirit that rose Jesus from the dead is the same Spirit that lives within me. Niks kan teen my staan nie. Elke wapen wat teen my gevorm word. It doesn't say that every weapon that formed against us, it says, it shall not prosper. It doesn't say that the weapons are not going to be formed. So you better be ready for the weapons to be formed against you. But the word promises that it will not prosper. That's what we stand on. Here, ons dankie vir die dag, ons dankie vir die krag, ons dankie vir die gees. And Lord, we just thank you that we can breathe and live and move and have our being in you. We love you and we worship you and we praise you. And I pray that you bless these people for this week, Lord, that you cover them, that you surround them with songs of deliverance in everything that they do. In Jesus' name, amen.